Vader God, kom deur die Gees in die naam van Jesus en skep 'n rykdom, kwaliteit, diepte, autoriteit en ewigheidswaarde in my gebedslewe. Laat my gebed, Here, aangenaam, aanneemlik en betekenisvol wees voor U. U, my Here en my God, ek verklaar dat U alleen is waardig. Ek verklaar dat ek U alleen sal eer as my God en respekteer, as die enigste God in my lewe. Vergeef my waar ek ander dinge God gemaak het, ander dinge op gefokus het en respek gegee het vir my eie opinie en eie situasies, eie omstandighede. Vergeef my daarvoor, Here. Ek verklaar U alleen. U alleen is my God. So erken ek, Here, dat U is die goeie herder. Ek erken, ek gee U die erkenning, Here, dat U is die God wat vir my sorg, U is my Papa God, U is die lig van die wêreld wat my perspektief gee, Here, U is die brood van die lewe wat vir my voorsien, U is die weg, die waarheid en lewe wat my strategie vorm, U is die ware wynstok wat my produktief kan maak, U is die deur van die skape wat vir my geleenthede gee, ja, Here God, U is die opstanding en die lewe, wat vir my krag en energie gee. Dankie Here vir wie U is. Ek erken U is die een. En daarom positioneer ek my hele lewe voor U. Ek sal my nie self positioneer voor my intimidasie, nie voor 'n reus, andersins as ek nie eers myself gepositioneer het voor U en dan saam met U sal ek na dinge kyk in my lewe. Dankie daarvoor Vader dat ek deur die bloed van Jesus die reg het en die genade het en die geleentheid het om myself te positioneer in gebed voor U. Daarom deur gebed wy ek my lewe aan U toe. Hier is ek, Here, vat my als. Vat my als, Here. Dit wat suksesvol is, dankie. Dit wat nie reg is, dankie dat ek by die kruis kan neerlê. Here, maar aan U alleen wil ek my lewe toewy en dankie vir die voorreg dat ek dit kan doen. Ek verklaar U is die een wat ek sal respekteer en eer. Ek erken, U is die God in my lewe. Ek positioneer my voor U alleen en ek wy my lewe aan U toe. My God en my Here, ek is lief vir U.